Welkom by ons video op eie rekeninge, 'n belangrike konsep in rekeningkunde en finansies. Ons sal ondersoek hoe hierdie rekeninge deur firmas gebruik word om transaksies met hul eie kapitaal te bestuur, onderskei van kliëntrekeninge. 'n Eie rekening word deur besighede gebruik om transaksies wat met die maatskappy se eie kapitaal gemaak word, na te spoor. Hierdie rekeninge weerspieël interne finansiële aktiwiteite en help firmas om winste en verliese uit hul beleggings en handelsstrategieë te monitor. In eie rekeninge, die firma se eie kapitaal word vir handel of beleggings gebruik, apart van kliëntbates. Hierdie eienaarskap van fondse laat firmas toe om betrokke raak by selfgerigte transaksies, wat self alle winste en verliese dra. Eie rekeninge word dikwels gekoppel aan eie handel, waar firmas finansiële instrumente soos aandele of effekte verhandel om wins te maak uit markveranderinge. Hierdie benadering behels hoë risiko en beloning wat markgeleenthede vir potensiële winste benut. Hierdie rekeninge is anders as kliëntrekeninge wat bestuur word namens kliënte en onderhewig aan verskillende regulasies vir kliëntebeskerming. Hierdie skeiding verseker behoorlike bestuur van beide firma en kliënt finansiële bates. Firmas gebruik eie rekeninge om selfgerigte transaksies uit te voer, wat beteken dat alle finansiële uitkomste die firma se verantwoordelikheid is. Hierdie opstelling stel firmas in staat om onafhanklik op markskommelings te kapitaliseer. Eie rekeninge is onderhewig aan regulatoriese toesig om nakoming van finansiële standaarde te verseker. Hierdie regulasie wissel volgens streek en bedryf, wat verseker dat firmas aan handels- en finansiële norme voldoen. Ten slotte bied eie rekeninge firmas die kans om wins te maak uit interne beleggings terwyl hoë risiko's bestuur word. Deur hierdie rekeninge apart van kliëntrekeninge te hou, handhaaf firmas behoorlike finansiële batebestuur. Dankie dat jy gekyk het.